Goeiedag. Kan jy glo? Ons is al by die vierde week van ons wonderlike veldtog, waarin ons leer om saam met Jesus te lewe in elke deeltjie, detail van ons lewe. Vandag se tema, tema 4, leer met Jesus leef in jou werk. Tot soveel as 65% van jou wakkertyd spandeer jy aan jou werk of jou beroep. Daarom is het so belangrijk om Jesus ook hiervan deel te maak. Ons glo mos daaraan, dat jou lewe is een geheel, dat Jesus deel moet wees van 24/7. Ons werk nie met kompartementen van een stukje godsdienst en dan gaan ek aan net aan met my eie lewe nie. Nee, Jesus wil werkelijk deel van alles wees. Daar is een mooie story wat vertel word van broer Lawrence wat in een klooster gewerk het. Hy het sy discipelskap baie ernstig opgeneem en hy was een kok in die klooster gewees. En toe het hy begin gesê, as ek aardappel skil, dan moet Jesus deel daarvan wees. As ek skottelgoed vas, moet Jesus deel daarvan wees. As ek vloere was, moet hy deel daarvan wees, want hy is my hele lewe. Uit hierdie voorneme van broer Lawrence het 'n geloofsgewoonte ontstaan wat bekend is as practicing the presence of Christ. Beoefen die teenwoordigheid van Jesus. Dit is waaroor week 4 gaan. Beoefen die teenwoordigheid van Jesus in jou alledaagse werk, oral waar jy gaan en in alles wat jy doen. Die manier waarop jy besigheid doen, die manier waarop jy jou werkgevers hanteer, jou werknemers, jou collega's. Dan sal jou werk ook 'n seën vir ander mense wees. Mag die Here vir ons regtig help hier in week 4, om mooi te dink oor hoe Jesus deel van my werk kan wees. Ek weet, dit is moeilik. Maar ek weet ook, jy wil toch nie net werk vir geld en wins en sukses nie. Daar moet toch meer as dit wees. Kom ons werk, sodat ons werk 'n seën is vir onsself en vir ander. 'N werk gevul met betekenis. Vra Jesus om jou te help, om jou te lei en om jou te leer, ook by die werk. Dan sal jou lewe een groot dankie wees vir Jesus wat jou lewe is.